Hi, what's your name? Marius Soldaat. Where you from? I'm originally from Knysna, but I've been living in Johannesburg for the last couple of years. How old are you? I am currently 23, born 82. Okay. Which talent agency are you representing? I'm representing Wendy's Talent Agency. All right. Can you give us a profile from your left side? Left side. Okay. Turn around. Give us a profile from your right. Thank you. Ek onthou toe ek 'n tjokkertjie was en my pa my vir die eerste keer na sy kantoor toe geneem het. Ek was oortuig dat my pa die eerste minister van Suid-Afrika was. Ek was self in 'n vuisgeveg gewees met 'n klomp wat vir my gesê het dat my pa nie die eerste minister is nie. Wel, ek het daai vuisgeveg gewen. En niemand in my klas het weer gewaag om vir my te sê dat my pa nie die eerste minister is nie. Vir jare. Totdat ek dit by myself besef het. Maar toe kom ek by myself, my pa is mos magtiger as enige minister van Suid-Afrika. Want hulle kom en gaan en hy het sy werk behou. Maar toe my ma siek word, toe besef ek dat sy is te swak vir my pa. Sy was soos 'n mot wat se vlerke in die vlam wat in hom gebrand het geskroei het. Nou toe ek die skool klaarmaak, het ek net een doel voor oë gehad. En dit was om 'n man van aansien en respek en karakter en invloed soos my pa te wees. En vandag is ek daai man.